Right, so, is jy enigstens 'n graanboer of 'n mielieboer of enigiets soos dit? Dan moet jy nou luister. Ons is hierso by Nexgrow. Hulle is in alles wat die bedryf betref. Daaroor is we nie seker te maak nie. En nog beter is dit. Kyk wie staan hier agter my. As julle hom nie herken nie, is al groot fout. So kom ons gaan luister bietjie van Nexgrow, My Silo, alles wat hulle het om te bied en dan gaan vind ons bietjie meer uit oor hierdie ongelooflike produkte. Kom ons gaan luister. Dink eers ek hoef te sê nie, maar hallo Willem, hoe gaan dit met jou? Goed dankie met julle. Lekker om te gesels. Nee, ons kan nie kla nie. Kyk hoe netjies lyk alles hierso so. En is Nampo, is mos die lekkerste tyd van die jaar. Verseker, nee, is die toonvenster van landbou en ons is bly om hier te wees. So kom ek kyk gou 'n bietjie daar op jou hemp is nou die eerste dingetjie wat ek wil vra. Wie en wat is Nexgrow presies? Man, Nexgrow is al 'n baie bekende graanverhandelingshuis vir die laaste 35 jaar betrokke in die landbou en is ook die pioniers van plaaslaai en ook nou deur middel van akkreditasie, weet, 'n groot plaassilo netwerk wat hulle het en wat jy kan gebruik. So dit is nou Nexgrow, maar die goed wat julle nou hier die meeste uitstal definitief is nou hierdie My Silo goedjies. So verduidelik vir my 'n bietjie, wat is My Silo? My Silo is 'n Turkse maatskappy. En ja, hulle het 'n baie groot, een van die grootste silovervaardigers in Europa. En weet, dis dig by die 300 000 vierkante meter wat hulle perseel is daar waar hulle dit maak oor see, soos uitstekende Europese produkte. So ek is nou 'n boer en ek wil nou weet, wat is die goed waarna ek moet kyk? Wat is belangrik as ek 'n silo wil opsit? Want ek sien hier staan 'n silo, daar staan 'n silo. So verduidelik vir my 'n bietjie meer van dit. Man, ek dink een van die belangrikste dinge waarna jy moet kyk is weet, dis die inname en die uitlaai kapasiteit. Dit is belangrik, jy weet, stroopers en masjinerie raak al hoe beter. Maar weet, van die ander komplekse wat daar is of beskikbaar is of plekke waarna jou graan kan vat, weet, gaan nie vorentoe nie. So as jy jou eie perseel opsit, silo perseel, dan is jy in totale beheer en jy kan bybly by die spoed wat jy wil handhaaf. Okay, so sê nou maar jy het nou klaar hierdie persele opgesit. Wat is nou die goed wat jy moet kyk as jy Wat is die belangrikheid van die goed om dop te hou as jy nou reeds silo's opgesit het en reeds hierdie sisteme in plek het? Wat is die goed wat 'n mens daarna moet kyk? Ek dink eerste en belangrikste is jy moet Nexgrow graanbestuur kontak. Ek sal later sê hoe jy dit doen. Dit is die belangrikste en dan tweedens word jy deel van 'n groot plaasnetwerk silo. En een van nog 'n baie belangrike ding is jy bepaal aan wie jy wil verkoop en wanneer jy wil verkoop. Ek dink dis een van die belangrikste dinge wat daar is en ook op ons Nexdeal basisverhandelingsplatform kry jy dadelik toegang tot meer as 50 geregistreerde kopers en nog amper 200 aktiewe gebruikers waarteen jy besluit en watse basis jy jou graan wil verhandel. So julle maak eintlik hierdie hele proses makliker. En ek weet nou veral hierdie jaar is nou 'n bitternat jaar gewees. Die mieliepryse is onseker veral vir volgende jaar. So daar's groot onsekerheid wat broei. En iets wat jy nou-nou vir my veral gesê het is, "O kyk, maar kontak ons." Hoe kom 'n mens dan in kontak met julle? Jy gaan kyk op Nexgrow se webblad of jy kan Nexgrow op Facebook opsoek, dan sal jy al die kontakbesonderhede daar kan kry. Dis reg so. Dankie, Willem. Thanks, dankie man. So daar het julle dit. Op die einde van die dag, as jy jou mielie of jou graanprys of alles meer in jou hande wil vat en seker maak jy kry die beste waarde vir jou produk, maak seker jy kontak Nexgrow en as Willem Albers betrokke is wat vir die All Blacks geseël het, moet jy ook weet daar's regtig iets anders aan hierdie maatskappytjie. So, dit is Farm Spice, oor en uit.